Ek hou nogal nie van die oomblikke wanneer mens tot sien sê vir iemand as jy wegry of op 'n ander manier nie. As ek en Wilma by ons ouers gekuier het of in Beaufort West of in Port Elizabeth, was daar altyd die oomblik wat mense by die hek, ons ouers en familie by die hek gestaan en wuif het. En dan ry jy tot op die hoek van die straat en jy waai nog deur jou kar se venster vir ou Laas en dan vir die volgende ruk is jy amper stil, maar daai prentjie van die wuiwende mense bly in 'n mens se gedagtes. En vandag sien ek nou dat ons dink aan hemelvaart en ek lees so 'n bietjie daaroor en ek sien op die ou einde Lukas 24 vers 51 hierdie woorde staan: terwyl Jesus hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Wat vir my interessant is, is dat dit 'n aksie is terwyl hy besig is om hulle te groet. Is hy besig om hulle te seën en dit lyk vir my sy seën het nie opgehou nie. Want die interessante is net in die volgende vers sien ons dat die disippels met baie blydskap teruggegaan het. En 'n mens gaan net met blydskap terug as jy beleef dat die seën nie ophou nie. So dis vir my die troos. Jesus het in die beweging van seën het hy opgevaar en is hy groter betrokke, wyer betrokke, hemels betrokke, ook hier by ons op aarde. So wat ook al die ontwrigting is wat ons beleef, die inperking, die finansiële en emosionele swaarkry, sosiale afstand, wat ook al, hou net dit vas. Hy was besig om te seën en hy het nog nie opgehou seën nie. Mag jy die seën van die Here ervaar.